Hoe gaan dit? Ik is blij om je te ontmoeten. Die thema hierdie keer is die achtergrond van die verbond van die fakkel. Die auteur is Abraham Park. Die Bijbel in die boek Genesis, hoofstuk 13 tot 16, sê die volgende. Genesis 15, wat die bekrachtiging van die verbond van die fakkel vertel, begin met die frase, na hierdie dinge. Om die verbond van die fakkel akkuraat te verstaan, moet ons die gebeure in Genesis 14 verstaan. Dit teken Abrahamse merkwaardige oorwinning op teen die machtige alliantie van vier oostelike nasies wat pas 5 Kanaanitiese nasies binnengeval en verower het. Die verslag van die slag van Siddim is die eerste Bijbelse weergawe van een gevecht tussen nasies. Die vallei van Siddim, ook genoemd die Suidzee, beteken, vallei bedek met digte woude. Suidvallei en vallei van Akasias. Dit was geleë aan die zuidelijke punt van die dooie sedert en gevul met teergate, natuurlijke asfalt. Die invallers was die konings van die vier nasies van die ooste. Wat teen die konings van die 5 nasies in zuidelijke Kanaan aan die kus van die dooie sedert geveg het. Die 5 geallieerde nasies het Kedorlaomer 12 jaar lang gedien, maar in die 13e jaar in opstand gekom. So, in die 14e jaar, het Kedorlaomer, die koning van Elam, een bondgenootskap aangegaan met die konings van 3 nasies, Amrafel, koning van Sinear, Aruch, koning van Elasar, en Tidal, koning van Goïm en die 5 nasies van Kanaan aangeval, Sodom, Gomorra, Adma, Seboïm en Bela. Voordat hulle teen die 5 konings geveg het, het die geallieerde nasies van die ooste eers 6 stamme van Kanaan neergeslaan. Vanuit die noorde af het hulle Refaïte, Asterot, Karnaim, Sisem, Ham, Emem, Saf, Kiriathaim, en die Horite, Bergseer, verslaan. Hulle het sonder aarzeling deur El Paran by die golf van Akaba opgetrek en die Amalite, en Mispat of Kades, en ook die Amorite, Hasazon, Tamar, verover. Om die 6 stamme van Kanaan volledig te verover, het hulle in een groot radius beweeg en nie net die hele gebied van Palestina bereik nie, maar ook die gebiede tot bij die golf van Akaba. Die afstand van Damaskus zuid na El Paran bij die golf van Akaba was ongeveer 448 kilometer, van El Paran na Kades ongeveer 131 kilometer, en van Kades na die vallei van Siddim ongeveer 107 kilometer. Uiteindelijk het die 4 konings van die ooste en die 5 konings van die kusstreke rondom die dooie sedert in die vallei van Siddim gebots. Die gevolg was een verwoestende nederlaag voor die 5 opstandige geallieerde nasies van Kanaan langs die dooie sedert. Die Kanaanitiese alliantie het die vallei, gevul met teergate, as die slagveld gekies, met die doel om hul vijanden met behulp van die terrein te vang. Die plan het echter misluk, en hulle het self in die teergate geval, met sommige wat na die berge gevlug het. Die 4 konings van die ooste het die rijkdom en voedsel van Sodom en Gomorra geneem. Hulle het ook Lot, Abrahamse neef wat in Sodom gewoon het, saam met sy vrou, kinders en besittings gevangen geneem. Lot, gedrijf deur liefde vir wêreldse besittings, het Abraham vroeër verlaat en dig by die uiters goddelose mense van Sodom gewoon. Uiteindelik het hy egter al die rijkdom verloor wat hij daar opgehoop het, en hy, saam met sy vrou en kinders, het ellendige gevangenis geword. Toe Lot van Abraham skei, het hy die vrugbare vlaktes van die Jordaan gekies en sy tent nabij Sodom opgeslaan, maar uiteindelik na die hartjie van Sodom verhuis. Alhoewel die land wat Lot gekies het, oorvloedig en voorspoedig was, was dit bewoon deur goddelose mense en belaai met die dreigende bedreiging van oorlog. Abraham het van een oorlewende van die oorlog gehoor dat zijn neef Lot gevangen geneem is. In reactie hierop het hy 318 opgeleide mannen wat in sy huishouding geboren is, gelei in die alliantie van vier nasies onder leiding van Kedorlaomer nagestreef. Abrahamse besluit om met sy 318 mannen te veg, was niet gedrijf door persoonlijke ambitie of ijdele begeerte nie, maar het voortgespruit uit zuiver liefde voor sy broer. Alhoewel al die stammen van Kanaan verenig het, is hulle hulpeloos verslaan deur die krachtige militaire machten van die vier oostelike nasies. Teen sulke gedigte leers was die kanse dat Abraham oorwinning zou behaal met slechts 318 opgeleide mannen wat in sy huishouding geboren is, uiters skraal. Met die verzekering dat God met hom was, het Abraham echter sy 318 mannen gelei, soos Gideon met sy 300 krijgers, en hulle met sy lewe op die spel achtervolg. Abraham het hulle van Mamre tot bij Dan achtervolg, afstand van ongeveer 191 kilometer. Hij het sy machte in die nacht teen hulle verdeel, hulle aangeval en verslaan. Diegene wat deur Abraham in een lokval gelei is, het heeltemal hulpeloos geword. Om die moontlikheid van een herinval uit te skakel, het Abraham hulle tot bij Hoba achtervolg en Lot, sy vrou en kinders. Sy besittings, die mense en buitgemaakte goedere huis toegebring. Die alliantie van vier nasies onder leiding van Kedorlaomer, die koning van Elam, was een krachtige militaire mag wat die alliantie van vijf nasies langs die dooie sedert in Kanaan verslaan het. Toch, met slechts 318 mans, het Abraham hulle tot bij Hoba achtervolg en hulle verslaan. Dit was moeilijk omdat God aan Abraham die wijsheid en mag gegee het om die machtige leer achterna te sit en te wen. Hoba beteken wegkruipplek, en was ongeveer 80 kilometer noord, Seemovel, van Damaskus geleë. Die noordelike grens van die land Kanaan was die Efraatrivier noord van Damaskus. En Hoba was nabij die Efraatrivier geleë. Destijds is Abraham, die Hebreër, genoem, een term wat aandui dat hy die Efraat oorgesteek het. Al die konings van die Jordaanvallei en rondom die dooie sedert in Kanaan het hulle aan die konings van die ooste onderwerp, maar Abraham alleen het hulle heeltemal verslaan. Dis dien die feit dat Abraham en vallers so ver as Hoba nabij die Efraatrivier verdrijf het, as een krachtige voorskaduwing van hoe die Israëlieten, deur God se krag, eendag zelfs die sterkste vijanden heeltemal uit die beloofde land zou verdrijf en dit in besit zou neem. Toe Abraham teruggekeer het nadat hij een groot oorwinning deur God se genade behaal het in die vallei van Shaf, Koningsvallei, bereik het, het hy Melchisedek, die koning van Salem, ontmoet. Dit is baie betekenisvol dat Melchisedek Abraham tegemoet gekom het nadat hy die invallers tot bij Hoba nabij die Efraat achtervolg en verdrijf het. Aangaande Melchisedek getuig Hebreërs 7 vers 1. Want hierdie Melchisedek, koning van Salem, priester van die Allerhoogste God, het Abraham tegemoet gekom toe hy teruggekeer het van die slachting van die konings en hom geseën, en, eerstens, volgens die vertaling van zijn naam, koning van gerechtigheid, en dan ook koning van Salem, wat koning van vrede is. Melchisedek het Abraham geseën met brood en wijn en op sy beurt het Abraham hom met tiende van die buit van die slag gegee. Intussen het die koning van Sodom ook uitgegaan om Abraham te ontmoet. Dankbaar dat hij die vrouwen, kinders en mensen teruggekry het, het hy vir Abraham gesê: "Gee die mensen voor mij en neem die goed voor jouzelf." Hierop het Abraham sy hand opgehef en voor God die Allerhoogste, Skepper van hemel en aarde, gesweer: "Ik zal geen draad of een sandaalriem of enigiets wat van jou is, neem nie." Abraham wou nie hê dat iemand moest sê dat hij rijk geword het als gevolg van die koning van Sodom nie. Verder het Abraham sy getrouheid aan God en die Skepper van hemel en aarde veel meer waardeer as aardse besittings, wetende dat God die Allerhoogste die eienaar van alle dingen is hy nie in die minste beïnvloed deur sigbare rijkdom nie. Alhoewel die alliantie van vier Oosterse nasies verslaan is deur Abrahamse meedoenlose aanval en achtervolging met sy 318 manne, het die moontlikheid van hul herinval hoog gebly. Die vreugde van oorwinning was net kortstondig terwyl oorlogswolke zwaar gehang het en gevaar nader gekom het. Die frase, na hierdie dinge, in Genesis 15 vers 1 verwijs na hierdie spesifieke oomblik. Na hierdie dinge, het die woord van die Heere in een visioen tot Abraham gekom om die verbond van die fakkel te bekrachtig. God het aan Abraham verskyn en eers vir hom gesê: "Moenie vrees nie, Abraham. Ek is voor jou een skild, jou loon sal baie groot wees." Dit dui daarop dat daar vrees in Abraham se hart was. Deur die bekrachtiging van die verbond van die fakkel het God Abraham se vrees verwyder en bevestig dat hij zekerlijk die beloftes wat hij voorheen aan hom gemaakt het, zou nakom. Die TDSBPLING in teken van die bekrachtiging van die verbond van die fakkel. Die tijdsberekening van die bekrachtiging van die verbond van die fakkel. Abraham op die ouderdom van 84 van die fakkel. Die verbond van die fakkel is bekrachtig nadat Abraham zijn neef Lot gered het tijdens die oorlog tussen die konings van die ooste en die konings van Kanaan en na sy ontmoeting met Melchisedek. Die volgende belangrijke gebeurtenis na die bekrachtiging van die verbond van die fakkel was dat Abraham Hagar, die Egyptische vrouw, geneem het om een kind te verwek. Abraham het vanaf die ouderdom van 75 in die land Kanaan begin woon, en toe hy Hagar geneem het, sê die skrif dat hij 10 jaar in die land Kanaan gewoon het. Daarom, toe Abraham Hagar geneem het, was hij 85 jaar oud, en toe sy Ismael vir Abraham gebaar het, was hij 86 jaar oud. Omdat God die verbond van die fakkel bekrachtig het voordat Abraham Hagar geneem het, moes hij 84 jaar oud gewees het ten tijde van bekrachtiging. Daar wordt algemeen verstaan dat die groot oorlog in Genesis 14, wat voor die bekrachtiging van die verbond van die fakkel plaasgevind het toe Abraham 84 jaar oud was. Die theoloog Joel Lightfoot het ook die gebeure van Genesis 14 beskou asof dit plaasgevind het toe Abraham 84 jaar oud was. Daarom kan die verbond van die fakkel, geleë tussen Genesis 14 en Genesis 16, verstaan word as bekrachtig toe Abraham 84 jaar oud was. Die jaar 2082 voor Christus. Die verbond van die fakkel is bekrachtigd toe Abraham 84 jaar oud was, wat ooreenstem met die jaar 2082 voor Christus. Dit is gebaseerd op die conservatieve siening wat die jaar van die uittocht dateer as 1446 voor Christus, 1 Konings 6 vers 1. Gebaseerd op hierdie jaar is Abraham in 2166 voor Christus geboren en was hij 84 jaar oud in 2082 voor Christus. Die proces om hierdie jare te bepaal, is soos volg. Eerstens het Jacob en sy gesin Egypte in 1876 voor Christus binnengegaan. As ons 430 jaar in Egypte terugspoor, Exodus 12 vers 40, vanaf die jaar van die uittog, 1446 voor Christus. Dan die jaar toe Jacob en sy gesin na Egypte verhuis het, sou 1876 voor Christus wees, 1446 voor Christus plus 430 jaar. Jacob was 130 jaar oud op daardie tijdstip, Genesis 47 vers 9. Tweedens, Jacob is in 2006 voor Christus geboren. Jacob was 130 jaar oud toe hy Egypte in 1876 voor Christus binnengegaan het. Dit betekent dat hij in 2006 voor Christus geboren is, 1876 voor Christus plus 130 jaar. Isaac was destijds 60 jaar oud, Genesis 25 vers 26. Derdens, Isaac is in 2066 voor Christus geboren. Aangezien Isaac in 2006 voor Christus, die jaar van Jacobse geboorte, 60 jaar oud was, is Isaac in 2066 voor Christus geboren, 2006 voor Christus plus 60 jaar. Abraham was destijds 100 jaar oud, Genesis 21 vers 5. Vierdens, Abraham is in 2166 voor Christus geboren. Aangezien Abraham in 2066 voor Christus, die jaar van Isaacse geboorte, 100 jaar oud was, is Abraham in 2166 voor Christus geboren, 2066 voor Christus plus 100 jaar. Daarom is die verbond van die fakkel bekrachtigd toe Abraham 84 jaar oud was in 2082 voor Christus, 2166 voor Christus minus 84 jaar. Die twee tekens van die verbond van die fakkel. Nadat God die belofte aangaande die nageslag gemaakt het, het hy gesê: Ek is die Heere wat jou uit Ur van die Chaldeërs uitgelei het om jou hierdie land te gee om dit in besit te neem. Op hierdie tydstip het Abraham vir God gevra: O Heere, Heere, hoe kan ek weet dat ek dit zal besit? God het hom beveel om offers te brengen en gesê: Breng vir my een 3 jaar oude vers en een 3 jaar oude bokkoe en een 3 jaar oude ram en een tortelduif en een jong duif. Abraham het al hierdie geneem en hulle in twee gesny, maar hy het nie die voël saam met die klein offerandes gesny nie. Toe roofvoëls op die karkasse neergedaal het, het Abraham hulle weggejaag. In die Bijbel dien die frase, roofvoëls, eet, soms as een metafoor vir heidense konings wat God se uitverkore volk Israël teengestaan het, Jesaja 18 vers 6. In hierdie gedeelte impliseer die roofvoëls bose magte wat inmeng met die bekrachtiging van die verbond tussen God en Abraham. Dit verklaar waarom Abraham die werklike voëls weggejaag het toe hulle op die karkasse neergedaal het. God het aan Abraham deur sy woord verskyn in een visioen in die nacht toe die sterren in die lucht sigbaar was. Later, toe die zon ondergegaan het, Het God homself as 'n vlammende fakkel gemanifesteer. Daarom het die werklike bekrachtiging van die verbond van die fakkel plaasgevind nadat 'n volle dag voorbij gegaan het. Abraham het God se visioen gesien, sy woorde gehoor en die bevel rakende die offer gedurende die nag ontvang, en hij het waarschijnlijk die offer vroeg die volgende ochtend voorbereid. As sodanig het Abraham die bevel wat hij gedurende die nacht ontvang het, getrou gehoorsaam, gebid en dit ijverig uitgevoerd totdat die zon die volgende dag ondergegaan het. Daar benevens het Abraham een waarschuwing ontvang terwijl hij in een diepe slaap was. Deurdat Abraham in een diepe slaap verval het, het God hom in staat gestel om slechts geestelike openbarings te ervaar. Gedurende hierdie groot slaap het Abraham geterroriseer gevoel toe 'n groot duisternis op hom geval het. Hierdie duisternis was nie 'n fisiese duisternis nie, maar het 'n toestand van uiterste somberheid en vrees gesimboliseer. Hierdie opgelegde duisternis het die toekomstige slawerny voorspel wat Abraham se nageslag, die Israëlieten, in Egypte zou verduur. Toe het God in detail gepraat oor die inhoud van die verbond van die fakkel, en twee tekens aangebied om die verbond te bevestig. Eerstens het God vir Abraham 'n rokende oond gewys om leiding te voorspel. Toe die zon ondergaan en die duisternis geval het, het 'n rokende oond, Tanir Ashan, verskyn. Die oond was eindelijk 'n oond, wat die ernstige leiding wat Israël in die toekomst zou ervaar, onthul het. In Genesis 15 vers 13 het God gesê: "Weet verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in een land wat nie aan hulle behoort nie, waar hulle 400 jaar lang slawe en onderdruk sal wees." In ooreenstemming met hierdie profesie, het die Israëlieten 400 jaar in Egypte gelei, Handelinge 7 vers 6, een land wat beskryf wordt als die Eysterhond, Deuteronomium 4 vers 20, Egypte. Uit die middel van die Eysterhond, 1 Konings 8 vers 51, en Egypte, uit die Eysterhond, Jeremia 11 vers 4. Die verschijning van rook met die oond in die verbond van die fakkel het die erns van Israël se toekomstige leiding voorspel. 'N Soortgelyke situasie verskyn in die plaag van die vijfde bassein in Openbaring. Hy het die bodemlose put oopgemaak, en rook het uit die put opgegaan soos die rook van een groot oond. En die zon en die lucht is deur die rook van die put verduister, Openbaring 9 vers 2. Tweedens het die vlammende fakkel God se teenwoordigheid verteenwoordig. Soos die zon ondergegaan het en die duisternis geval het, het 'n rokende oond verskyn, en 'n vlammende fakkel het tussen die stukken van die gesnyde dier deurgegaan. Die woord vir fakkel in Hebreeuws is lapid, wat God se glorieryke teenwoordigheid simboliseer, Jesaja 10 vers 17, 62, 1. Die woord vlammend kom van die Hebreeuwse woord esh, wat vuur beteken. Hierdie twee woorde beskryf die vuur en die fakkel wat intens saambrand en die omliggende duisternis helder verlig. Dit symboliseer God se ewige teenwoordigheid met Abraham en sy nageslag totdat sy verbond vervul is. Totdat God se koninkryk ten volle gevestig is, sal beproewinge soos die rokende oond voortduur. Toch, selfs te midde van sulke lyding, sal die heiliges oorwin en verseker triomfeer deur God se teenwoordigheid en werke wat deur die vlammende fakkel uitgebeeld word. Hierdie twee tekens is simbolies van beide die lyding in Egypte en die glorieryke uittog. Hulle bevestig die beproewinge en uiteindelike oorwinning van die heiliges binnen die verlossingsgeschiedenis van die eindtye. Die auteur van hierdie boek is Abraham Park. Abraham Park was een bekroonde wereldklas theoloog met merkwaardige pastorale spiritualiteit. Hij het sy hele leven aan gebed en die skrif gewy en die Bijbel meer as 1800 keer gelees. Gedurende sy leeftydse bediening was hij een ware pastoor wat die kerk en die gemeente soos sy eie kinders lief gehad het. Sy daaglikse skedule het bestaan uit 2 uur lange gebede en 3 uur lange Bijbellesings, sowel as voortdurende prediking en evangelisatie. Met die oortuiging dat, om te sterf is om te leven, het hy sy best gedoen in sy gebedslewe tot God vir 3 jaar, 6 maanden en 7 dagen in die diep berge. Toe die zon ondergaan, het hy niks anders gedoen as om te bid nie. Toe die zon opkom, het hy niks anders gedoen as om die Bijbel te lees nie. Toe, uiteindelik, het een enkele straal van genade op hom geskyn. Deur die krachtige verlichting van die Heilige Gees en deur die genade van God, het die tonele in die Bijbel soos een panorama voor sy oë ontvou. Hierdie tonele is neergeskryf op groot pylwortelblare wat met een takkie gebind is. Dit is later elke paar maanden oorgeskryf op papier wat bij het dorpje onder die berg gekoop is. So het Abraham Park se preke begin. Baie mense is soos volg beïndruk deur die Abraham Park. Hoe kan een persoon soveel mense lief hê? Hoe kan een persoon so 'n groot impak op soveel mense maak? Hij is zo hardwerkend, rus nooit. Hij het nooit opgehou bid nie. Hij verdient dit om werkelijk vereerd te worden voor sy toewijding aan die kerk en die gemeentes. Een ware en getrouwe werker van God.